Ja, Here Jesus. Vader, wat 'n voorreg, Here Jesus. Wat 'n voorreg om net so voor U kan stil word vanoggend weer 'n keer, Here, in hierdie oggendsuur, Here. Vader, om ons stem wat ek kan gebruik om U te verheerlik, my koning. Vader, daar is nie 'n God soos U nie, Here. Vader, vanoggend kom ons, Here Jesus, net om vir U te sê dankie. Dankie vir soveel seën, Here. Dankie, Vader, vir soveel voorsiening wat U elke dag vir ons gee, Here. Vader, Here, ons lewe is in U hand, Here, en ons weet vanoggend, Here, omdat ons lewe in U hand is, Here, ons niks om oor te vrees nie, Here. Want Vader, U is 'n waarmaker van die woord, Here. U sal nie lieg nie, Here. As U sê U sal vir ons voorsien, U sal vir ons sorg, Here, dan sal dit so wees, Here. Ons hou vas aan dit, Here. En ons sê vanoggend net vir U dankie daarvoor, Here. Maar Here, vanoggend kom ons om eers net vir U te sê dankie. Dankie vir die Gees van God wat U vir ons gegee het, Here. Vader, waar ons besig is in 'n Pinkstertyd, Here. Vader, kan ons nie anders, Here, as om net stil te staan vanoggend by die Gees van God, die Heilige Gees. Vanmôre wil ons net kom en vir U te sê baie, baie dankie. Ons waardeer U so baie. Ons waardeer U so baie. Ons besef vanoggend, Here, dat as nie vir die Gees van God is, Here, hoe sal ons ooit kon staan bly? Hoe sal ons ooit, Here, waar kinders van God kon wees, Here? Nooit sal ons dit kon maak in hierdie stikkende wêreld nie, Here. Maar Vader het vir ons krag gegee, Here. En daai krag is Jesus Christus se Gees, Heilige Gees wat binne ons is, Here. En vanoggend wil ons net vir U sê dankie daarvoor, Here. Ons loof U vanoggend, Here. Ons sê vir U dankie, Here. Want dit is dieselfde Gees, Here, wat U vir ons gegee het, Here, wat ons help met ons heiligsmakingsproses, Here, wat ons transformeer, Here, om meer te wees soos die seun van God, Here. Vader, met ons eie kragte kan ons niks doen nie, Here. Maar Vader, is wanneer die krag van God oor jou kom, Here, dis dan, Here, wanneer jy werklik kan opstaan om die kind te wees wat U ons voor geroep het, Here. Ag Here, hoe kan ek genoeg vir U sê dankie vanoggend, Here? Vader, Here, as ek dink waar ek was en hoe U my uitgehaal het, Here, uit die duisternis uit, Here, en daar in die marvelous light, Here, soos Petrus skryf, hoe kan ek anders, Here? Here, as om my hart vir U te gee vanoggend. Soos hierdie liedjie sê, Here, dit my hartsbegeerte is vanoggend, Here, net U naam groot te maak, net my hart vir U te gee, my lewe, my alles vir U te gee, Here. Gemeente, net vir U staan, Here. Kom ons gee net vir net vrede in ons hart. Kom ons vertel net vir 'n bietjie vir hom wat hy vir jou beteken. Sê jy is met 'n dankbare hart. Steek jou hand op. Sê vir die Here dankie. Dankie vir dit wat hy vir jou gedoen het hierdie week, hoe hy jou deurgedra het. As jy 'n moeilike tyd gaan, dan wil ek sê vra nou vir die Here. Maak dit aan hom bekend, hy weet daarvan, maar hy wil hê ons moet hom vertrou. Hy wil hê ons moet dit aan hom openbaar om 'n geleentheid gee om te kan ingryp. Kom ons gebruik dit 'n oomblikie. Miskien die Heilige Gees, die trooster, hierdie Pinkster Heilige Gees wat ons vier vanoggend. Kom ons gee hom 'n bietjie geleentheid dit om ons hart 'n bietjie te werk. Musiekspan speel hom nog 'n keer of een of twee keer. As jy niks om te sê nie, sing dit net volle bors uit, maar kom ons maak die Here se naam groot. Kom ons gee net 'n oomblik vir die Gees van God om te kom werk in ons midde. Ke shatara yendo babena masikriende. Korobondo babena masikriende. Tata yendo babena mukorobondo masikriende. Here yendo babena mukorobondo babena masikriende. Ons prys die naam, Here. Vader, U is aanbiddingswaardig, my Here. Vader, ons sal U loof, Here. Vader, ons sal U aanbid, Here. Vader, ons gaan nie stil bly nie, Here. Ons weier om ons monde stil te hou, Here Jesus. Ons kan nie stil bly nie, my Here, because God, that is done inside of us. Here, hoe kan ons nie, Here, as om dit te verkondig nie, Here? Ons eer U vanmôre, Here. Ons prys die naam van Jesus, Here. Here, yende, babene masidriende. Here, ons is dankbaar vir die vanoggend, Here. Way in me. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Ah, Here, U is goed vir ons, Here Jesus. Ons loof U, Here Jesus. Ons eer U vanoggend, Here Jesus. Dankie, my Here, Vader, Here, ons eer U. Gemeente, jy moet verstaan, hierdie is Pinkster. Hierdie is Heilige Gees dienste. Hierdie is dienste wat gaan oor die Heilige Gees. En as jy ooit 'n aanraking van God wil hê, sal ek dink is veilig om te sê dat tydens Pinksterdienste is wanneer die krag van God regtig sigbaar is, regtig in werking kom. Ek weet in my ervaring met Pinkster is nog altyd gewees dat tydens Pinkster gebeur daar dinge. Ek het in my persoonlike lewe het ek so ervaar in Pinkstertyd dat die krag van God net in werking kom. Ek kan getuig daarvan. My lewe het drasties verander tydens Pinksterdienste, regtig, regtig. Ek het Vrydag 'n bietjie gepraat daaroor. Die feit dat ek hier staan vanoggend as gevolg van 'n Pinksterdiens waar die Here my so geroep het en gesê, "Pastoor, is dit tyd dat jy gaan leer." Teologie gaan swat. So ek wil regtig vir jou sê dat gebruik hierdie diens. Moenie hierdie geleentheid laat verbygaan nie. Dis die tweede laaste Pinksterdiens wat ons het. En as jy 'n geleentheid het om vanaand te kan gaan Middelvlei toe, kom woon dit by. Dit is was dit geseënd geweest, maar anders as jy hier is volgende net gebed nodig. Kom praat na die tyd met my of met pastoor Paul of vir die gemeenteraadshede. Kom ons is hier. Ons is meer broers en susters en ek weet die krag van God is hier vandag. Kom ons sit net so en bid ons net gou saam. Here, dankie vir hierdie lofprysing. Dankie dat ons U naam kan groot maak. Dankie dat ons stemme het, dat ons hande het, Here. Ons kan oplig om U naam te verheerlik. Here, ons waardeer U vanoggend. Ons wil net vir U sê, Here, ons het U so lief, Here. Vader, voor ons op die woord gaan vergader, ag, Abba Vader, sal U Heilige Gees dit vir ons oopbreek, dat ons dit sal verstaan, Here. En Vader, dat ons ons lewens sal transformeer deur werking van die Heilige Gees, Here, om meer en meer te wees soos Here Jesus Christus. Ons het vir U sê dankie vir dit wat U vir ons doen. Ons waardeer U en ons het U so lief, Here. Ons bid dit in die naam van Jesus, Here. Amen. Asai. Baie dankie, julle. Dit is my lekker om julle almal hier so te sien vanoggend. Hierdie Pinksterdiens, soos ek net gesê het. Daar is so opgewondenheid wat hardloop hier in my binneste. Yes. Ek weet en dit is elke jaar. Elke jaar is hierdie vir my die hoogtepunt van die kerk. Ek is baie lief vir die kerk. Ek het regtig 'n passie en 'n liefde vir die kerk, vir mense. Maar tydens Pinkster is daar net iets wat gebeur. So ek sê elke keer as ek by Pinksterdienste is, ons het nou Pinkster al ek persoonlik van Woensdag af, maar ons Pinksterdiens het Donderdag al begin, Donderdag, Vrydag, Saterdag, Sondag. So ek is amper die hele week in die kerk, maar ek moet eerlik sê dat elke diens was iets besonders gewees. En vir julle wat dalk nie almal kon bywoon nie of wat dalk die naweek gemis het, jammer om dit te sê, julle het uitgemis. Ek dink regtig so, maar die goeie nuus is dit dat die Pinksterdiens nog nie verby is nie, né? Daar nog 2 oor is, waarvan vanoggend een is en dan vanaand om 6:00 by AGS Middelvlei sal pastoor Paul dit dan vir ons afsluit en ek glo en vertrou met julle hart dat dit regtig besonder is. So as jy 'n aanraking wil hê, as jy regtig 'n aanraking wil hê van die Heilige Gees, dan wil ek jou regtig aanmoedig om jou hart vanoggend oop te maak as jy nie vanaand daar gaan wees nie. Maar as jy daar kan wees, en ek wil regtig jou eintlik smeek om vanaand daar te wees. Want ek glo dat hierdie verwagting dat daar iets besonders gaan wees vanaand by daai diens. Die musiek is briljant en alles tot dusver was net regtig goed. Ons gee God al die eer dat hy so getrou is met sy Gees. So ja, so ek sê volgens weer Pinksterdiens. Pinkster gaan spesifiek rondom die Heilige Gees. Hy is die hoofkarakter, hy is die een wie ons verheerlik in hierdie Pinksterdienste en dit word alles gebaseer rondom wat in Handelinge 2 gebeur, die bovertrek ervaring. Ons is 'n Pinksterkerk, ons die AGS, Apostoliese Geloofsending, ons glo in die werking van die Heilige Gees. Ons sit baie klem op die werking van die Heilige Gees. So vir ons as Pinkstergemeente is Pinkster regtig besonder en daarom gaan ek vanoggend weer aan gaan by die Heilige Gees. My regtig 'n voorreg om weer te praat oor die Heilige Gees. So as jy jou Bybel het, kan jy slaan oopmaak oor Handelinge 2 en dan sal ons nou 'n bietjie saam daar lees, maar net om te vertel wat daar gebeur. Handelinge 2 is daar waar God sy Heilige Gees uitstort op alle mense. Jy moet verstaan dat voor daai dag was dit nie net so 'n geval gewees nie. Ek het Vrydag so 'n bietjie verduidelik aan mense dat maar die gemeente daar so verduidelik dat voor die uitstorting van die Heilige Gees, voor Handelinge 2, wat 'n belofte was van God dat dit sal doen, was die Heilige Gees nie uitgestort op alle gelowiges nie. Die Heilige Gees was net vir sekere mense gewees, God se manne, God se vroue, en gewoonlik vir 'n spesifieke taak. Dit sou vir 'n tydperk by hulle gewees het, maar dit was nie vir alle gelowiges gewees nie. Dit was net vir sekere mense. En wat op Handelinge 2 gebeur het, ons nou gaan lees, die impak van wat daar gebeur het, gemeente, het die wêreld totaal en al geskud en verander. Ek en jy wat vanoggend in die kerk sit hierso, is 'n getuienis van dit wat daar gebeur het. Sou dit nie gebeur het nie, sou ek en jy nie kerk gehad het soos vandag het nie. Kerk het begin, het ontstaan daai tyd. Ja, daar was ou tempelgebruike. Ons weet in die Ou Testament, het Dawid en Salomo die kerk gebou, die tempel gebou, ekskuus. So daar was definitief tempelgebruike gewees, maar kerk soos ek hier vandag hier so het. Kerk soos in Handelinge waar gelowiges bymekaar kom, waar hulle vir mekaar bid, waar hulle hande op lê, waar hulle mekaar doop in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Dit wat ons vandag hier so doen, het nie gebeur nie. Daai gebeur alles na die uitstorting van die Heilige Gees. En daarom was my boodskap Vrydag gewees dat dit was die begin van die kerk, die geboorte van die kerk. Wie was Vrydag daar gewees? Okay, so niemand wil sien behalwe julle. Okay, great. So kom ek die Vrydag se boodskap weer bring, né? Nee, ek sal nie. Nee. Maar dit was regtig goed. So kom ons kyk gou 'n bietjie na Handelinge 2 vers 1 tot 4. As jy jou Bybel het, ek het my Bybel net op die bankie so. As jy jou Bybel het, kom ons lees dit saam. Dit behoort op die bord te wees. As dit nie is nie, lees ons maar gou saam hierso. Dis dan presies waar Pinkster dan gaan, okay? Ons vier dan spesifiek hierdie gebeurtenis en dit staan soos volg. Vers 1, Handelinge 2 vers 1. Hy sê: "Op Pinksterdag, 7 weke na Jesus se opstanding, was al die gelowiges op een plek saam. Skielik was daar in die lug bokant hulle 'n geluid soos 'n geweldige stormwind en dit het die hele huis gevul waar hulle bymekaar was. Tonge wat gelyk het soos individuele vuurvlamme het toe tussen hulle verskyn en op elkeen van hulle gaan sit. Almal is toe met die Heilige Gees vervul en soos die Gees vir hulle vermoë gegee het, het hulle in ander tale beginne praat." So ek vroeër gesê het, voor hierdie dag was dit net vir sekere gelowiges gewees, net vir sekere kinders van God, vir 'n sekere tydperk, maar hier sien ons dan, hierdie is die dag. Die dag vir die profesie van Joël, 800 jaar terug het God vir Joël, die profeet Joël, hierdie profesie gegee dat hy sy Gees gaan uitstort op alle mense, op alle gelowiges. Dit kom dan tot vervulling op hierdie besonderse dag. En ek en jy vandag hierso is getuies daarvan, want op daai oggend of daai dag was daar 120 mense in die bovertrek gewees wat gevul was met die Gees. En daarna elke kind wat tot geloof gekom het, het dan die Heilige Gees ontvang en die invulling van die Heilige Gees gekry. Is dit nie wonderlik nie? Is dit nie wonderlik dat God getrou is in sy woord nie? Hy het vir die profeet Joël in die Ou Testament die belofte gegee. Jy kan maar gelees, ek lees Joël 2 vers 28. Jy kan 'n bietjie gaan lees, dan skryf hy dit en hy sê dis wat hy gaan doen en dan 800 jaar later, op die regte tyd, doen God reeds dit wat hy gesê het hy gedoen. En ja, dis presies wat gebeur. Ek en jy sit met die Gees van God hier binne in ons en dit het alles te doen met wat hierdie dag gebeur het wat ek net vir ons gelees het. So hoekom het God dit gedoen? Hoekom gee God vir ons sy Gees? Ek het Vrydag so 'n bietjie gepraat oor een rede en ek vir julle wat nog nie daar was, ek sê die meerderheid was nie gewees nie. Ek het so klein bietjie raak daaraan. Baie belangrik, maar die tweede rede wat ek eintlik vanoggend wil bespreek, is net so belangrik, baie belangrik. En ek gaan dit sê, so die eerste rede wat ek gesê het was om, soos in die Ou Testament so gesê het, as die Gees van God uitgestort is op mense, was dit gewees aan spesifieke mense vir 'n spesifieke doel gewees, né? En presies dieselfde rede is vir ons. Hierdie keer is net dat dit vir alle volgelinge van Jesus is, jy kind van die Here is, het jy die Heilige Gees, maar die doel bly dieselfde. En die doel vir vandag vir ons almal is dieselfde. En eerstens, en seker vir my die primêre doel vir die Heilige Gees in ons lewens vanoggend, is om my en jou staat te stel om getuies te wees van Jesus Christus. Ek en jy moet die woord van God verkondig. Ek en jy moet die goeie nuus, die Jesus storie. Wat is die goeie nuus? Dis die Jesus storie. Dat Jesus gekom het aarde toe om te sterf aan 'n kruis vir my en jou sonde, dat ons sonde afgewas en as jy 'n kind van die Here is, dat jy vir ewig en vir altyd by God sal wees, dat niks jou uit sy hand uit sal ruk nie. Dat daar 'n dag sal kom wat Jesus sy bruid gaan kom haal, wat ek en jy is. Dis die goeie nuus en die Heilige Gees is vir ons gegee om hierdie boodskap dan in die wêreld te gaan verkondig. Ek en jy wat vandag hier so sit as kinders van die Here, is as gevolg van iemand wat jou vertel het. As iemand jou nie vertel het, jy sou dit jou ma wees of jou pa of jou ouma of jou oupa, ouma of 'n tannie, dalk 'n juffrou of meneer, ek weet nie wie nie, maar iemand ergens moes jou vertel het van God. Jy vertel het van Jesus. En dis die werk van die Heilige Gees dan om wat ons in staat stel om getuies te wees. Kyk wat sê Handelinge 1 vers 8. Hy sê in die dag van die Pinksterfees aangebreek het, ekskuus, dis verkeerd. Handelinge 1 vers 8 sê, ek het nou my boodskap verkeerd gehad. Ek weet so daarbo is, maar maak nie saak nie. Daar staan net dat ons sal krag ontvang in Handelinge 1 vers 8. Ons sal krag ontvang. Hier kan ek ons my Bybel uit lees. Handelinge 1 vers 8 sê die volgende. Hy sê, ja, hy sê, maar wanneer die Heilige Gees oor julle kom, sal julle krag ontvang en oral mense eerstens vir my vertel in Jerusalem, oor die hele Judea en Samaria, tot in die uithoeke van die aarde. Kan julle hoor wat is die opdrag van die of die werk van die Heilige Gees binne my en jou om ons daai krag te gee? Jy sien, God het geweet of Jesus het geweet dat ek en jy, die dag as Jesus nie meer is nie, sal nie die vermoë hê om hierdie woord te verkondig nie. Hoekom nie? Want ons is mens. Ons is maar bang en ons is onseker en ons weet nie wat mense gaan sê nie. Ons op ons eie kragte is ons maar swak. Ons weet in China en ander lande word daar mense vervolg vir die woord van God, né? Hulle word doodgemaak. Kan jy dink op jou eie krag? As jy daar moet wees in jou eie vermoë sonder die Heilige Gees en jy gaan doodgemaak word, dink jy daai mense gaan opstaan en getuig vir die Here? Dink nie so nie, want ons sal bang wees. Ek het Vrydag so 'n bietjie gepraat oor Petrus en en die disippels, die transformasiewerk waaraan hulle binneste gebeur het tydens die uitstorting van die Heilige Gees. Jy moet verstaan, die Bybel sê baie duidelik, voor die uitstorting van die Heilige Gees was hulle gewone mense. Hulle was nog altyd gewone mense, selfs na die uitstorting. Maar iets verander binne hulle. Jy moet verstaan, voor die tyd is hierdie mense bang. Ons weet Jesus word gearresteer en gevange geneem. Wat doen die disippels? Nie een van hulle staan op en probeer hom verdedig nie. Nie een van ons sê, "Here, ek is hier, ons gaan vir jou veg nie. Ons is hier." Nadat Paulus, Petrus net 'n paar ure voor die tyd gesê het hy sal sterf vir die Here. Hy sal nie toelaat iets met hom gebeur nie. En toe dit gebeur, toe is hulle almal bang. Nie een van hulle staan op nie. En dan sien ons na Jesus gekruisig is en opgestaan het uit die dood, het sien ons die disippels nog steeds bang. Die woord sê hulle het hulle self toegesluit agter deur, agter slot en grendel, bang vir die owerhede, seker omdat hulle bang is vir dit wat Jesus gebeur het, omdat hulle sy disippels is, gaan dieselfde met hulle gebeur. So nou is hulle bang om met hom geassosieer te word. So hulle sluit hulle self toe. Gewone mense, maar dan 50 dae, 40 dae later, dan sien ons die uitstorting van die Heilige Gees, dan is dit dieselfde disippels, weer Petrus, weer Johannes wat in die bovertrek is. En dan is daai uitstorting van die Heilige Gees gebeur en die mense sê, "Wat gaan met hierdie mense aan? Is hulle mal in hulle koppe? Is hulle vol van die drank?" Dan is dit hierdie selfde Petrus wat net 'n paar dae terug te bang was om op te staan vir Jesus, wat weggekruip het homself, Jesus vir homself verloor het, Jesus gesê het, "Ek ken nie Jesus nie," vir 'n diensmeisie. Is dit dieselfde Petrus wat opstaan vir die mense, maar wat julle hier sien, is nie omdat hulle dronk is nie. Hierdie is die vervulling van die profesie van Joël waar die Here gesê het hy gaan sy Gees uitstort op alle mense. En dan sien ons daar na die dan verduidelik vir hulle wat moet ons doen? Dan sê Paulus, dan verduidelik Petrus vir hulle dat hulle self moet bekeer. En dan kom 3000 mense tot bekering daai dag. En dis die begin van die kerk wat jy vandag het. Verder in Handelinge 4 kan jy ook maar lees. Selfde Petrus en Johannes, hulle maak iemand gesond en hulle word gearresteer omdat hulle verkondig Jesus, hulle verkondig Jesus. En die owerhede arresteer hulle, want hier is nog chaos in Jerusalem. Want Jesus was dood, nou lewe hy en mense kan dit nie wegpraat nie. En nu is dit hierdie disippels en die apostels wat aanhou praat oor Jesus. En arresteer hulle en sê, "Luister, ons gaan julle laat gaan. Maar julle mag nie praat in die naam van Jesus nie. Julle mag nie getuig van Jesus nie." Wat dink julle daai disippels gedoen? Het hulle stil gebly? Absoluut nie. Hulle kon nie stil bly nie. Hoekom? Wat het verander? Die krag van God, Handelinge 1 vers 8, het posgevat in hulle lewens. En dieselfde geld vir my en jou vandag. As die Heilige Gees posvat in my en jou lewe en ons aan die krag werk, dan kan ek en jy ook nie stil bly nie. Dis onmoontlik om stil te bly. Jy kan nie stil bly nie. Wonder jy hoekom Christene in China en in ander plekke doodgemaak word vir hulle geloof? Hoe gebeur dit? Hoe gebeur dit? Die krag van God binne hulle wat maak dat jy kan stil bly nie, want ons moet getuies wees. En dan gaan die woord verder in die geskiedenis, jy het 'n bietjie geskiedenis gelees van die disippels, dan sien jy gou agterkom dat almal van hulle behalwe Johannes, al 11 van hulle behalwe Johannes, sterf 'n marteldood. Word onderste bo gekruisig, word met swaarde doodgesteek, koppe afgekap, word in olie gegooi. Hoekom? Omdat hulle nie kan stil bly nie. Jy sien, maar die krag van God wat binne ons kan nie maak so nie. So dit is presies die krag van God. Dis hoekom die eerste, die primêre doel van die Heilige Gees. Ek en jy getuies moet wees. Maar moenie 'n fout maak nie. Ek wil tog sê dat en jy moet verstaan dat hierdie krag van God kom eers werklik werklik in werking wanneer ek jy begin getuig. Ek en jy kan nie agteroor sit nie. As ek elke dag uit kerk toe kom vir onsself en ons gaan nie uit en wees goeie disippels nie en ons gaan vertel nie vir mense die goeie nuus nie, dan kan die krag van God, alhoewel ons dit het, kan dit nie regtig sigbaar word of in werking kom as ons net stil sit nie. As ons net passief is nie. Ek en jy kan nie passief wees nie. Dit is so goed om 'n Ford Mustang te hê met 'n V8 engine en 'n full tank petrol. Maar die ding staan in die garage. Wat help dit jou as hy in die garage staan? Hy gaan vir jou niks beteken nie. Wat help dit jy die krag, maar jy gebruik dit nie, né? Nee? Maar die oomblik as jy agter daai kar stuurwiel inklim, en ek kan so 'n bietjie start. Ek kan so 'n bietjie vrom, vrom. Ek kan 'n bietjie uittrek. Ek kan 'n bietjie oop pad vat. Wat gaan jy hoor? Wat gaan jy ervaar? Kyk, jy sê, wat gaan jy ervaar? Jy gaan die krag van daai V8 engine gaan jy ervaar. Jy gaan die gevoel daarvan kry. Jy gaan hom hoor en dis dieselfde met die krag van God. Jy het die krag, jy het die petrol, jy het die V8 engine. Dis tyd dat jy hom in werking bring. Dis tyd dat ons 'n bietjie gebruik. So klein bietjie ons bietjie uitwaag. Uit jou comfort zone uit klim. En so klein bietjie net bietjie uitwaag. En te gaan getuig en jy sal verbaas wees oor die krag wat God in jou geplaas het. Die tweede rede, en dis eintlik die rede vir vanoggend se boodskap, is die tweede rede hoekom ons die Heilige Gees gekry het, en hier is 'n besonderse belangrike rede vir die uitstorting van die Heilige Gees, en dit gaan primêr oor die kerk. Wie is die kerk? Ek en jy is die kerk, né? Nee? Dit gaan oor ons. Glo dit of nie, dit gaan oor my en jou, dit gaan oor die kerk, die voortbou van die kerk, dit gaan oor die opbou van die kerk. Dit gaan oor my en jou spesifiek nie, maar dit gaan oor die kerk, hoe ons mekaar bedien. So ek gesê het dat Petrus het opgestaan en mense vertel van Jesus en vertel wat hier gebeur het en 3000 mense tot bekering gekom. Jy moet verstaan, toe daai drie mense tot bekering gekom het, het hulle ook maar gewonder, wat gebeur nou? Ons het nou tot bekering gekom, ons is gedoop, wat gebeur nou? Hierdie mense het ingeskakel by 'n kerk. Jy sien, want dit is die Heilige Gees wat mense oortuig van sonde, oordeel en geregtigheid. Kyk wat sê die skrif in Johannes 16 vers 8 en 11 en sê hy, en as hy kom, hy praat van die Heilige Gees, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Van sonde, omdat hulle nie my glo nie, van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en julle nie meer my meer sal sien nie, en van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel is. Kan jy sien, sodra hier die Heilige Gees mense oortuig van sonde, oordeel, geregtigheid, dan kom hulle tot bekering en dan word hulle deel van die kerk. Maar nou sit mense in die kerk. Dit stop nie hier nie, want dit is dieselfde Gees. Daai Heilige Gees wat ek gekry het by bekering, daai selfde Heilige Gees maak dit net binne ons wakker. Hy gee vir ons 'n gawe. Dis die gawe van die Gees wat in elke gelowige is. En dit is wat ek volgens 'n klein bietjie wil spreek. Kom maak jou Bybel oop as jy het 1 Korintiërs 12 vers 4 tot 11. Dit sal met die bord wees, dit is bietjie te lank. Miskien het ek dit op die bord gesit. Ek dink dalk het ek dit daarop gesit. Ek gaan dit gou lees vir julle sommer hier vanaf. Dan skryf Paulus spesifiek hierso oor die gawes van die Gees. Ek wil weer eens sê dat as 'n Pinksterkerk, as die AGS van Suid-Afrika, lê ons baie baie klem op die gawes van die Gees. Regtig, ons glo in die werking van die Heilige Gees. Ons glo in die gawes van die Gees en dat dit moet sigbaar wees in ons gemeentes op grond van wat hier so staan in 1 Korintiërs 12 vanaf vers 4 tot 11. So kom ek lees dit vir julle. Hy sê vers 4, hy sê daar is 'n hele verskeidenheid geestelike gawes en tog kom hulle van dieselfde Gees. En daar is 'n hele verskeidenheid bedienings, maar ons dien dieselfde Here. Daar is talle aktiwiteite in die gemeente, maar dit is dieselfde God wat al hierdie dinge kragtig in ons almal aktiveer. Elkeen van ons ontvang 'n manifestasie van die Gees om die gemeente te bevoordeel. Want die een gee die Gees die bekwaamheid om die goddelike wysheid te verkondig, aan die ander gee hy die gawe van spesiale kennis. Aan iemand anders gee hierdie selfde Gees 'n heel besonderse geloof en nog een gee hy gawes van genesing, aan 'n volgende een die vermoë om wonders te verrig, aan 'n ander die gawe van profesie, aan nog een die vermoë om te onderskei tussen geeste, aan iemand anders die gawe van praat in tale, aan die ander een die bekwaamheid om die tale uit te lê. Vers 11. Dit is een dieselfde Gees wat al hierdie gawes bewerk en wat aan elkeen uitdeel soos hy dit goeddink. Het jy nou hierdie gawes al ergens in jou lewe gesien? Daar het ons gesien dat hierdie goed gebeur in 'n kerk, dat daar vir iemand gebid word en hy word gesond, of dat iemand 'n profesie lewer en dit word waar, of so gesê het, of wat iemand in tale praat of daar uitleg van tale, het jy dit al gesien? Dit is deel van die kerk. God gee vir ons hierdie gawes deur sy Heilige Gees. En die rede daarvoor is vir die kerk. Die Bybel beskryf dit, ek dink is 1 Korintiërs 14, dan word die Bybel beskryf, die kerk beskryf, is 1 Korintiërs 12, as 'n liggaam van Christus, waarvan Jesus Christus die hoof is. Vir baie mense die kerk net 'n mooi gebou wat op Hoekstraat is. Dis 'n plek waartoe jy gaan as jy wil trou of as jy gedoop wil word. Dis 'n plek miskien waar jy gaan as jy iemand wil begrawe. Vir baie mense net 'n plek waar ons kom, dis om kry die woord en dis lekker want daar's 'n geselligheid en almal is vriendelik en dis lekker en dan gaan ek huis toe. Maar het jy geweet die kerk is meer as dit? Het jy geweet dat ek en jy as kinders van die Here, as gelowiges, as ledemate van hierdie liggaam van Christus, het 'n spesifieke rol en 'n spesifieke doel om te verrig? Dit is nie die pastoor se werk alleen nie. Dit is nie die sondagsskoolonderwysers se werk alleen nie. Dit is nie die musiekspan se werk alleen nie. Ek en jy, individueel, maak nie saak hoe klein jy dink jy is of hoe onbelangrik jy dalk mag dink jy is nie. Elkeen van ons, die woord van God is duidelik as hy sê ons almal het 'n gawe ontvang. Jy sien, die dag toe jy tot bekering gekom het, die dag toe jy Daai woord, jou hart vir die Here gegee, tot jy tot besef gekom het dat jy die Here nodig het en jy het vir die Here gesê, "Here Jesus, ek kan nie meer sonder U leef nie." Daai dag het daar iets wonderbaarliks in jou gebeur. Twee dinge: eerstens, jy het 'n nuwe mens geword met ander begeertes, volgens 2 Korintiërs 5 vers 17. Maar die tweede wonderlike ding wat jy gekry het, was die Heilige Gees. Jy het nie nodig gehad om te werk daarvoor nie. Jy het nie nodig gehad om God te vra vir dit nie. Die Heilige Gees kry jy van self. Dit is ons helper. Dit is wat Jesus net jou sê, sy disippels beloof het toe hy gesê het, in jou, ek dink is Johannes 16, dan sê hy, "Dit is tot julle voordeel wat ek weggaan." Hoekom? Want as ek nie weggaan nie, kan die Trooster nie kom nie. En as hy praat van die Trooster, praat hy spesifiek van die Heilige Gees. Elkeen van ons kry die Heilige Gees sonder maar voor te werk. En dan is dit die Heilige Gees wat my en jou dan toerus met die krag en die vermoë om te kan funksioneer as individuele lidmate in die liggaam van Christus, waarvan Jesus die hoof is. Sonder die gawes van die Gees sal hierdie net 'n gewone kerk wees. Dit sal net 'n gewone gelowige byeenkoms wees. Dit sal nie 'n lewende organisme wees nie. Jy geweet die kerk as 'n liggaam van Christus is 'n lewende organisme. Dat as ek en jy nie funksioneer in die gawes nie, dat die kerk skade ly. Jy moet verstaan dat die gawes wat jy kry van die Here, dit gaan nie oor ons nie, dit is om die kerk te bevoordeel. Jy moet dit baie ons dis die doel van die gawes, dat dit nie vir my eie voordeel is nie. Soos jy sien dat as jy die gawes ontvang, die gawes wat ons ontvang het, wanneer jy die Heilige Gees kry, gaan dit nie oor my nie. Dit gaan oor die kerk. Dit gaan om die kerk te bevoordeel. Soos ek die gawe van genesing het, gaan ek nie probeer geld maak uit nie. Kan ek nie probeer om op daai manier soos 'n dokter op te tree nie. Ek moet verstaan dat die gawe van die genesing is vir die bevordering van die kerk. Dis tot die voordeel van die kerk. Dis tot die voordeel van die kerk. Kyk wat sê 1 Korintiërs 12 vers 7, en sê hy, elkeen van ons ontvang 'n manifestasie van die Gees om die gemeente te bevoordeel. Kan jy dit sien? Ek dink is ergens in die Handelinge ook wat hierdie broers gesien het, dan hierdie mense gesien het, die gawes wat Petrus hulle gehad het, en nou word dit by hulle koop. Hulle word dit op 'n stadium oorkoop. Sê, "Ons wil dit ook hê." Maar hulle het die punt gemis, hulle het nie verstaan dat dit gaan oor die kerk, dit gaan oor die bevordering van die kerk. Dit gaan oor Christus Jesus. Want die Heilige Gees sal altyd Jesus Christus verkondig aan die wêreld. Om die gemeente byvoorbeeld, ander woorde, die doel van die gawes van die Gees is vir die kerk, is nie vir my en jou nie. Daarom moet ons ons gawes dan gebruik om die kerk op te bou. Jy mag dan volgende sit en sê, "Pastoor, maar ek weet nie wat my gawe is nie." Dan moet ons jou help om uit te vind wat jou gawe is. Want ek kan vandag vir jou sê, volgens die woord wat ek net gelees het, in vers 11, hy sê, dit is een dieselfde Gees wat al hierdie gawes werk en wat dit dan uitdeel aan elkeen soos hy dit goed vind. Soos hy dit goed vind. Want dit is dieselfde Gees, die Gees wat jy gekry het tydens jou wedergeboorte. Daai Gees wat binne my is, is dieselfde Gees wat binne jou is, dieselfde Gees wat by die volgende gelowige is. Dis dieselfde Gees. Ek kry nie 'n ander gees omdat ek 'n pastoor is nie. Ek het dieselfde Gees. En daai Gees binne my het vir my 'n gawe gee om vandag hier te kan staan, het vir jou dalk 'n ander gawe gee. Hy het vir jou 'n ander gawe, nie dalk, hy het vir jou 'n ander gawe. As jy vandag net verklaar jy's 'n kind van die Here, dan het jy ook 'n gawe. En dis jou verantwoordelikheid as 'n kind van die Here om daai gawe te beoefen. Dis jou verantwoordelikheid. Ons gaan nou kyk daarna. So ek sê weer eens, wat is die doel van die gawes? Dis op die opbou van die kerk. Dit is die beginpunt. Want as jy dit nie eens verstaan nie, sal jy die Gees dit nie vir jou gee nie. Jy moet verstaan dat die Heilige Gees sal dit gee soos hy goed dink. En ek is van die opinie om te dink dat as die Here dit op 'n stadium net vir 'n tydperk vir jou wil gee, sal hy dit ook so doen. Want hy is die Gees van God. Hy weet wat hy doen. Dis die beginpunt, maar ons moet hierdie gawes uitleef en dit in die kerk en dit vir die regte redes gebruik. Dan sal ons God kan verheerlik daardeur. Dan sal ons dit ontvang van God. Kyk wat sê Petrus 1 vers 1 Petrus 4 vers 11. Hy sê hy, "Het jy die gawe ontvang om te preek, dan moet jy so preek dat God deur jou praat. Het jy die gawe ontvang om 'n ander te dien, dan moet jy dit met krag en energie wat God gee. So moet God verheerlik word deur dit wat Jesus Christus moontlik gemaak het. Aan hom behoort al die heerlikheid en die krag in al ewigheid." Amen. Kan jy sien weer eens, ek wil klem daarop lê. Ek wil jy moet vandag verstaan. Dat moenie dink jy sit in hierdie kerk vandag en jy is 'n gelowige vir soveel jare en jy het nie 'n gawe gekry nie. Here, hoekom gebruik jy iemand anders, maar jy wil my nie gebruik nie? Ek sê vandag vir jou, jy het 'n gawe. Jy mag dalk twee gawes, drie gawes hê. Dis die Gees van God wat sal bepaal wie wat se gawes kry. Soos jy hier vandag sit en jy is nie seker nie, gaan nou praat daaroor, dan moet ons uitvind wat dit is. Dan moet jy na my toe kom en ons 'n plan maak. Ek moet pastoor Paul praat, daar's 'n kursus wat ons loop, wat ons bietjie met jou gesels en jy 'n vrae wat jy invul en dan wys dit vir jou, dit wys in 'n rigting wat se gawes joune is. Dat jy daaraan kan begin werk. Want ons almal het 'n rol om te vervul. En al wanneer die kerk tot volle werking kan kom, wanneer die krag van God weer sigbaar sal wees in ons gemeentes, is wanneer die gawes van die Gees weer vorendag sal kom. Ek beloof julle, toe ek 12, 13, 14 jaar was, toe ek maar vir die gegee het, was die gawes van die Gees so sigbaar geweest. En kan ek eerlik met julle wees vandag? Toe ek die beroep gekry het vir AG Krugerwes, het hulle vooraf my gesê, jy moet verstaan, pastoor, AG Krugerwes is 'n besonderse kerk. Hulle gevra, wat bedoel jy is besonders? En hulle het vir my gesê die gawes van die Gees is sigbaar daar. En ek het gesê dit is presies die kerk wat ek soek. Hoekom? Want ek het groot geword met dit. En my hartsbegeerte vanoggend, gemeente, is dat hierdie kerk weer sal bekend staan, dis ons DNA, dis wie AGS, dis wie ons is. En miskien het ander kerke nog hulle weg weer vanaf, maar my hartsbegeerte vanoggend is dat AGS Krugerwes weer sal terugkeer na sy roots toe. Dat die krag van God, die gawes van die Gees weer sigbaar sal wees in hierdie kerk. Wat se gawes praat ek van? Presies wat ek net genoem het. 'n Gawe van kennis, 'n gawe van wysheid, die gawe van genesing, van profesie. Daai goed wat ek net genoem het in 1 Korintiërs 12. Dat die goed weer sigbaar, die gawes weer sigbaar sal wees in hierdie gemeente. Amen. Kan dit weer terugkeer asseblief, Here? Dis my hartsbegeerte en ek weet dis pastoor Paul se hartsbegeerte ook vir die gemeente. Ons bid baie donderdag saam, elke donderdag. En ons praat oor hierdie goed. Dis ons hartsbegeerte. Weet net vandag, as jy dit verstaan vandag, as jy hierdie woord kan kry, dat jy het ook 'n gawe en jy het ook 'n verantwoordelikheid. Dis jou verantwoordelikheid. Die Here gaan dit op jou afdwing nie. Die Heilige Gees sal dit nooit doen nie. Hy dwing dit op jou af nie. Maar dit gaan beteken jy is miskien so klein bietjie die comfort zone gaan uitklim. Jy weet dat die krag van God weer sigbaar gewees. Is die gawes van die Gees van toepassing tot vandag? Daar's 'n wanleer in die wêreld vandag wat sê ja, die gawes van die Gees was daar gewees tydens Petrus en Paulus in die eerste kerk wat ons lees in Handelinge, maar dit nie meer van toepassing is tot vandag nie. Dat daai gawes net spesifiek was vir daai kerk om die kerk aan die gang te kry en om die eerste kerk te begin. En hulle glo dat miskien is die gawes van die Gees nie meer vandag se tyd nie. Vir daai mense wil ek tog sê, as jy dalk so sit hier vandag en jy voel dieselfde, dan wil ek vandag vir jou net twee vrae vra. Of die eerste vraag, of die Heilige Gees nog lewend is vandag. Sê absoluut, hy is deel van die drie-enige God, nê? En dat hy nie verander nie. Ek het Vrydag aangehaal met Malagi 3 vers 6 wat sê dat God verander nie, hy bly altyd dieselfde. En omdat die Heilige Gees deel van die God drie-eenheid is, is dit veilig dan om te sê dat hy ook nie verander nie. So dis die eerste vraag wat ek wil vra en die tweede vraag wat ek wil vra is, bestaan die kerk nog? Ja, ons wat hier sit vandag is 'n bewys dat die kerk nog bestaan. En die derde vraag om net te vra, het Jesus al sy bruid kom haal wat sy kerk is? Nee, hy het nie. Met ander woorde, dit sê vir my dat die gawes van die Gees tot vandag nog steeds tot toepassing is. Inteendeel, ek wil sê dit het dalk meer van toepassing nou in hierdie stukkende wêreld as dalk 'n paar jaar terug. Ek dink is tyd dat die krag van God weer terugkeer. Die hoofdoel van die Heilige Gees is om ons getuies te maak eerstens en tweedens wil ek sê dat ons weer kan die kerk kan kragtig funksioneer onder leiding van die Heilige Gees waar die gawes van die Gees sigbaar is. Ons weet die daar's duiwel daar buite en ons weet hy is hier om ons met die bos te lei. Broer en suster, ons moet versigtig wees om ons ore uit te neem wat die wêreld sê. Ons moet weer terugkeer na die woord van God toe. Weer terugkeer, ons mis soveel geleenthede waar die krag van God weer sigbaar kan wees. Die kerk sal voortbestaan tot die dag wat Jesus terugkeer. Maar tot die dag wat hy terugkeer, is dit my en jou verantwoordelikheid om hierdie kerk te bedien met ons gawes. Seker te maak dat ons op hierdie manier ere aan sy naam bring. Hoe ontvang ek hierdie Gees? Ons weet dat die belangrikheid van hierdie gawes, soos ek net gesê het, hoe ontvang ons hierdie gawes? Hoe kan ek dit kry? 1 Petrus 4 vers 10 sê, God het aan elkeen van julle genadegawe gegee. Ek wil dit weer beklemtoon, elkeen van ons het hierdie genadegawe gekry. Met hierdie gawes moet julle mekaar dien. Hoekom? Sodat God sy ryk genade deur julle na mekaar toe kan vloei. Volgens die skrif is dit duidelik dat elkeen die gawe het. Ons het dit, dalk het bekering gekom, die Heilige Gees binne jou kom woon. Dit is hy selfde Heilige Gees wat jou in staat stel om te getuig, is dieselfde Gees wat ons in staat stel om hierdie gawes dan te kan uitleef, wat vir jou gawe gee en dit kan uitleef. Is nie wonderlik. Kyk wat sê Petrus in Handelinge 2 vers 38 toe hom vra, "Maar wat moet ons doen? Wat moet ons doen om die Gees te kry? Wat moet ons nou doen?" Dan sê hy vir dis net na die bovertrek gebeurtenis op die Pinkster gebeurtenis. Dan sê Petrus 'n antwoord en hy sê, "Kom tot inkeer, met ander kom tot bekering en maak reg met God. Laat jou in die naam van Jesus Christus doop sodat julle sondes vergewe kan word en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang." Prys die Here. Prys die Here dat hierdie Heilige Gees tot ons beskikking is vir my en vir jou elke oomblik van elke dag. Laat jouself doop terwyl ons praat van die doop. Daar is 'n doopdiens binnekort in die volgende week of so. Kom praat met ons as jy wil gedoop word asseblief. Dat jy die bal in die rol kan kry om volgende Sondag is 'n doopdiens. Maar ja, as jy die Heilige Gees binne jou, as jy tot bekering kom, het jy die Heilige Gees. Here gee dit vir ons as 'n gawe. Ons ontvang dit as 'n gawe. Jy hoef nie te werk vir dit nie. Jy het nie nodig om die Here te vra vir dit nie. Jy kry dit van self, maar verniet. God se belofte vir my en jou. Dit is een en dieselfde Gees wat al hierdie gawes net genoem het, kom bewerk in ons tot voordeel van die, en hy deel dit uit, soos hy dit goed vind, tot voordeel van die gemeente. So ons kan nie passief wees nie. Vir die gawes betref, dis ons verantwoordelikheid om my gawes uit. Ek wil afsluit met dit. Dis ons verantwoordelikheid. Ek wil jy moet vandag verstaan. Want ons het 'n gawe. So dis die tweede doel. En die derde doel van die Heilige Gees sal ek volgende week of as ek weer preek dit kry, sal ek 'n bietjie gesels oor dit. Daar's 'n ander gedeelte met die Heilige Gees. En dit maak my opgewonde. Dis die heiligmaking proses vir die Heilige Gees binne my jou doen. So as julle my weer op die kant sal sien, sal ek daaroor 'n bietjie gesels en vir julle 'n bietjie uitbreek wat daai rol wat die Heilige Gees doen. So ja, dis Pinkster, mense. Dis die Heilige Gees. En my gebed vandag is dat ons almal die Heilige Gees se krag in ons lewens fisies sal sien tot ere van sy naam, tot uitbreiding van die koninkryk van God. Dat ons gawes weer sal ontdek. Miskien het jy 'n gawe gehad. Miskien onthou jy wat jou gawe is. Miskien het jy versuim om dit mee te doen. Miskien het jy net weet jy dalk lags geword of dalk bietjie begin bekommerd raak oor wat mense sê en daarom doen jy dit nie meer nie, want jy wil nie die odd one out wees nie. Maar weet jy wat? Kan ek weer eerlik wees? Kyk, wil Here hê ons moet 'n odd one out wees. Kyk, wil Here hê ons moet bietjie waaghalsig wees. Bietjie uitstep. Kom ons leef dit 'n bietjie uit. Ons het hierdie wonderlike wonderlike geskenk van die Here afgekry. Dit is die Heilige Gees. En ons moet weer respek en eer gee wat hy verdien, maar ons moet hom in werking sien. Ons moet 'n werking sien. Kom ons haal nou maar bietjie, met respek gesê, die Mustang uit die garage uit. Kom ons haal hom bietjie uit. Kom ons kyk wat kan gebeur as ek hom bietjie kans gee om te ry. Kom ons kyk wat gebeur as ek begin getuig. Maak 'n keuse by die werk, by die skool, by die universiteit, daar waar jy beweeg, shopping center. Maak 'n punt daarvan. Sê, vir wie gaan ek vandag, soort 'n familielid wees, soort 'n kollega wees? Wie gaan ek vandag vertel vir die Here? Ek sê nie jy moet met die Bybel in die arm rondloop nie. Praat net van die goedheid van Jesus. Wat die Here vir jou gedoen het. Dis die beste getuienis wat jy ooit vir enigiemand kan gee. Skrifgedeeltes is wonderlik. Maar as jy kan vertel waar die Here goed was vir jou, dit motiveer 'n persoon. Dis daai getuienis. Ons sien nie meer getuienis nie. Dis tyd dat die kerk weer sal getuig oor die grootheid en die goedheid van ons Here Jesus. Amen. Kom ons sit so en bid ons saam. Hemelvader, ons sê volgende net vir U. Dankie, Here, dat ons hierdie woord kan ontvang. Heilige Gees, ek wil net vir U sê dankie vir wie U is, die persoon wat U is. Dankie dat U deel is van ons lewens en dat U elke dag deel is van ons lewens. Here, ons bly sommer vandag, Here, net om te sê, die Heilige Gees, jammer vir die kere wat ons U dalk onderdruk het, dalk nie wou luister nie, nie gehoorsaam was aan die stem van die Gees nie, Here. Sal U ons sensitief maak vir die inspraak van die Heilige Gees. En mag U ons daai krag waarvan Handelinge 1 vers 8, mag U dit aktiveer in ons binneste. Dat wanneer ons uitgaan om vir iemand te gaan vertel van U of om iemand by te staan of daar te wees vir iemand, Here, dat ons werklik net, Here, met boldness en authority, Here, hierdie getuienisse vir U sal wees. En Here, dankie dat ek weet U sal ons nie alleen laat nie. Hierdie belofte gemaak met Matteus 28, Here, wie gesê het, U sal met ons wees tot aan die volëinding van die wêreld. Daarom hoef ons nie te vrees nie. Niks wat hierdie wêreld ons kan doen, Here Jesus, kan dit verander nie. Here, U is met ons en niemand sal ons ooit uit U hand uitruk nie. Here, ons eer U en ons loof U in die naam van Jesus, Here. Amen.